Ek wil sommer by die deur inval weer vandag. Hallo. Ek wil vir jou sê, ek is hoopvol vir wat op ons wag. Is jy hoopvol? Daar dink jy, ja, dit is 'n bietjie vergaande om hoopvol te wees in 'n donker tyd waarin ons onsself bevind en mens weet nie waartoe om ons op pad is nie. En ons weet nie wat op ons wag nie. Hoe kan ons hoopvol wees? Ja, natuurlik moet 'n mens realisties wees. Want 2020 was 'n jaar vol onsekerhede en vreemde uitdagings. Maar hoe ook al sê ons voel oor verlede jaar, moet ons 2021 ten volle aanpak. God verwag het van ons, want hy het vir ons die lewe gegee. Hy het vir ons hoop gegee. So ons moenie nou spoed verloor, nou in hierdie donker, onsekere tyd nie. Ons moet nou jy spoed optel en vorentoe aangaan en voluit lewe. Maar die vraag is, hoe doen 'n mens dit, want ons kon nie laas jaar ons dome uitleef nie, ons was meeste van die tyd in lockdown, daar was nie regtig kerk nie, dit wat hoe ons gewoond aan is nie, ons kon nie mekaar ontmoet nie, ons kan nie self nou op hierdie oomblik self sport beoefen nie, so hoe moet een mens hoopvol wees? Jy sien, daar is 'n geheim wat ek en jy het, wat ons nie 'n geheim moet hou nie, maar met ander deel. En ek wil gou vir jou lees uit Klaagliedere uit 3 vers 25 wat die volgende sê. Hy sê, die Here is goed. Let wel, die Here is goed. Kom, ons stop gou daar. So, ons moet verseker wees dat God is goed. Maak nie saak wat nie. Maak nie saak wat gebeur nie. Maak nie saak wat se omstandighede ons onsself bevind nie. Maak nie saak hoe die wêreld lyk nie. Dis punt, God is goed. There's no ways about it. Dan sê hy, maar God is goed vir wie op hom bly hoop en vir die mens wat na sy wil vaar. So hy sê hierso, God is goed vir, daar's twee goed wat hy noem. Eerstens, vir die wat op hom bly hoop en vir die mens wat na sy wil vaar. Maak nie saak hoe die omstandighede lyk nie, maak nie saak wat mense sê nie, wat die Bybel sê is, God is goed vir hulle wat bly hoop en vir hulle wat na God se wil vaar. Is God nog steeds goed in 'n onsekere, moeilike tyd? Is daar nog steeds hoop in hierdie tyd? Verseker. Word God se wil nog steeds uitgeleef in hierdie tyd? Verseker, want God se plan het nog nie opgehou nie. God is nie onkant gevang in hierdie tyd nie. Dis alles deel van wat moet gebeur soos wat hy beplan het. En daarom vir hulle is God goed, vir die wat op hom hoop en die wat in sy wil is. Want hoekom kan ek hoopvol wees? Juist vir 2021, omdat Christus is ons hoop en lewe vir 2021. Nie ander byfaktore nie, nie drome wat ons in ons harte koester, wat ons onsself wil uitleef nie, nie werke nie, nie eiendom nie, nie finansies nie, nie verhoudings nie. Christus is die hoop vir hierdie wêreld. Christus is die hoop vir my en vir jou. Christus is die petrol wat maak dat ek sal aangaan en dat ek nie spoed sal verloor nie. En daarom is iets baie belangrik wat ek nou met jou wil deel. Wys ons dat ons hoopvolle mense is deur gehoorsaam te wees aan God. En iets wat ek in hierdie tyd agterkom, juis omdat die struktuur van kerk en ou manier van doen
nie daar is nie, want jy sien ons moet nou begin en dink aan 'n nuwe manier. Maar dinge verander. Ek weet nie hoe lank die epidemie nog met ons gaan wees en hoe lank die regerings ons onder lockdown gehou nie. Ons kan nie vir hulle sit en wag en hoop, dis 'n ander hoop, dat dinge na die ou normaal toe sal terugkeer nie. Nee, ons moet ten spyte van hoe dit was, nog steeds gehoorsaam wees. Aan wat? Aan dit wat God in sy woord vir ons gesê het, en aan God. Al moet dan dalk nou veranderinge plaasvind, al moet dit nou op nuwe maniere byeenkomste gereël word, al moet ons nou meer indelf in ons verhouding met God, om gehoorsaam te wees, moet ek en jy dit doen, wat God verwag het van ons. Ons moet mense van hoop wees. Ons moet nou juist vir hierdie wêreld wys, wat is hoop? Want meeste mense in die wêreld sit sonder hoop, want hulle het hulle hoop geanker aan tydelike dinge. En ek dink ook baie Christene, en is nou juist nou hierdie tyd, waar ons getoets moet word, hoe ons hoop gevestig hou, dat ons hoop sal vestig in Christus, en gehoorsaam aan hom sal wees. Vastigheid, veiligheid en onbeweeglikheid is die anker wat hoop gee, want dit is in Jesus Christus se versoeningswerk wat hy bewerkstellig het hier op aarde. Dit is waar ons veiligheid is, ons anker is, en niks anders nie. Paulus gaan so ver, hy sê, ek kan nie iets anders te verkondig en uitleef as Jesus Christus nie. En dan is juist nou in hierdie donker wêreld waarin ons onsself nou bevind, waar ons moet Jesus Christus uitleef in ons eie lewe, dat dit so getoets moet word, dat ons werklik waar sal kyk, hoe lyk my hoop? Is my hoop standvastig genoeg om deur hierdie epidemie, deur hierdie donker tye in my lewe te kom? Kan mense na my kyk en sê, wow, ek sien die hoop van Christus in daai ou se lewe? Of vrou. Want juist nou in hierdie tyd waar ons mense moet tot sien sê wat sterf, en mense wat siek is, en mense wat sonder werk is, en mense wat ons lanklaas gesien het, want ons kan nie by mekaar uitkom nie, moet ons nou die story van hoop wees. En dit is waarna toe God, dit is wat God se wil is. Sy wil is dat ek hierdie stoei van hoop met ander sal deel en hulle sal help in elke oomblik van 2021 hierdie stoei van hoop te kan uitleef. Daarom wil ek weer afsluit met die vraag aan die begin. Is jy hoopvol? Ek is. Want my hoop is geanker in Jesus Christus. Is dit maklik? Nee, natuurlik is dit nie maklik nie. Maar jy is in hierdie challenging tye waarin ons onsself bevind, moet ons hoop laat toets, so dat ons weet waarin ons hoop is, en laat ons weet dat Jesus Christus alles in my lewe is. Lippe taal is maklik. Wanneer ek in 'n kerk staan en ek steek my hand in die lig op en ek sê, halleluja, Here, U is my hoop, is 'n ander storie wanneer jy hoop moet hê, wanneer alles donker is, wanneer jy nie in 'n kerk staan nie, waarin ons onsself nou bevind. Juist dit wat jy in die kerk geleer het, moet nou uitgeleef word. Juist dit wat jy gepredik het van hoop in die kerk, moet nou geproklameer word in die wêreld. Mag ons hierdie stoei van hoop wees. Mag ons die kerk wees van hoop vir ander mense. Mag wanneer kerk dalk moet verander, strukture van kerk moet verander, want kerk sal nooit verander nie. Want God het die kerk al gesit. Die samebijeenkomste, dalk die manier van bijeenkomste en sulke dinge kan dalk verander, dalk nie. Maar ook al sê, moet nie laat ons nou wag dat dit eendag sal terugkeer soos wat ons aan gewoond was. Kom ons soek om die story van hoop in 2021 aan hierdie wêreld uit te leef en uit te verkondig, want mense sit sonder hoop. Maar uitnodiging aan jou is, het jy hoop? Sê dankie vir die Here en soek sy goedheid.
Want juist in die hoop is Godse goedheid en in sy wil. Maar als jij niet sy wil doen nie, en jy het nie hoop nie, begin het te zoeken zodat je Godse goedheid kan ervaren. Omdat Godse goedheid is ook niet gekoppeld aan omstandigheden en dingen wat je kan nie. Godse goedheid is gekoppeld aan wie hij is. Want God is goed. En dan gaan je ervaren wie en wat is God in jouw leven. En dan gehoorzaam wees om hem na te volgen. Kom ons bid saam. Ja, baie dankie dat ons hoopvolle mense kan wees. Dat ons nie hoef rond te hardloop en te wonder oor wat 2021 vir ons inhou nie. Want hoe kan sy wat oor ons pad kom? Ja, u is in beheer, u gee, u voorsien, want u is goed. Mag ons hoopvolle mense wees wat u wil soek in elke liewe situasie waarin ons onszelf bevind. Mag ons God sien in elke oomblik. En ek dank u daarvoor in Jesus' naam. Amen.